Hier by Crystal Clear Ears het ons 'n wonderlike span van geregistreerde verpleegsters met 15 jaar se ondervinding wat jou oorwas sal verwyder. Die prosedure microsuiging help diegene met oorwas, droë vel, infeksie en om vreemde voorwerpe uit die oorkanaal te verwyder. Oorbesproeiing is onder andere 'n ou metode wat gebruik was om oorwas te verwyder. Hierdie metode kan onder andere die oordrom beskadig en verdere impak van die was in die oorkanaal veroorsaak. In die kliniek gebruik ons 'n otoskoop wat die oorkanaal onder mikroskoop plaas. Deur hierdie toerusting te gebruik, kan ons diep in die oorkanaal ondersoek wat die gesondheid van die oordrom is en hoeveel was in die oorkanaal teenwoordig is. Nadat die verpleegster deeglik die oor geondersoek het, word mikrosuiging gebruik om die was uit die oor te verwyder. Harde was word verwyder deur 'n klein tangetjie te gebruik. By Crystal Clear Ears is alle ouderdomme welkom. Vir verdere informasie, kontak ons kliniek.